vir die van julle wat nog nie een klaplid is nie, of wat nie weet van ons klap nie, maak bykie draai op www.vastkap.net. Ons het een vastkap klap, en jy kan een klaplid word daar by ons, daar is so sign up button daar, klik net op hom, ons sal vir jou vormpie stuur om aan te sluit, en dan natuurlijk is ons ook maaikies met Anglers Mall, enig iets wat jy in die Suid-Afrikaanse hengelbedryf wil koop, kan jy op by Anglers Mall koop. Al ons producte, as jy nie van ons producte in die hengelwinkel kry nie, gaan na Anglers Mall toe, gaan kyk op Facebook, of Google hulle net, hulle het een baie, baie indrukwekkende website, en as jy hengelwinkel het, en jy wil deel raak van Anglers Mall, nie tyd mors nie, dit is die toekomst. Allemaal gaan een van die dae online koop, en as jy hengelwinkel het, jy maak jou vloerspasie net soveel groter.